Voor graad 11, ons is bij die 49ste huiswerk, waarvoor geer 2 gegeerd huiswerk. En die eerste vraag was identiteit. Dus waarvan ek praat, as ek sê identiteite. Bewys linkerkant gelijk aan rechterkant. Die 2 identiteitsformules wat jy ken is, sin kwadraat plus kos kwadraat is 1, en dat dan geskryf kan word as sin op kos. So as jy tenminste dit gedoen het, het jy punte. Want jy wil bewys die rechterkant en die linkerkant is gelijk. So as jy daar vir my gesê, dis wat jy vraag, ek weet nou nie lekker nie, maar jy moet uitkom sin op kos, want dan sal hulle gelijk wees, dan is jy definitief al een punt. Nou, gewoonlik werk jy net aan een kant, jy kan aan al twee kante gaan werk, maar dit is gevaarlik, so ek leer vir jou altijd net aan een kant toe te gaan, en dan sal paar reels. Vat alles sin en kos toe, nou dit is klaar gedoen. Nou, hoe gaan ek hierdie ding vereenvoudig? Een van die goede kinders wil beginne doen, is uitkansleer, maar jy mag nie as gevolg van daai. Plus, maar wat maak ons dan? Jy factoriseer, so dat jy kan uitkansleer. Hoe kan jy hierdie 2 term factoriseer? Jy kan een gemeenskaplike sin x uithaal. Factorisering, gemeenskaplike factor, verskil van vierkante, kwadratiese 3 term, groepering, weet ek nie, en verskillingsom van derde magte. Nou, die algemene een is gemeenskaplike factor. As ek dit uithaal, dan bly daar oor sin kwadraat, plus, as ek sin uithaal, kos kwadraat. Aha, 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 wat gebeur hierso? Dit is 1, en sal jy asblief vir die merker, dis nou ek op die stadium, gaan wys dat jy weet, dit is 1, want dit is 'n puntwerk. Factorisering is 'n puntwerk, die feit dat jy weet, dis 1 is 'n puntwerk, en dan natuurlik, dat jy weet dat hierdie sin op kos gaan gelyk wees aan tan. En wil jy dit nie maar terwille van die eindeksamen matriek so beginne doen, dat jy al wat merk kan sien, jy weet dit, en jy weet dit, en dan beteken dit linkerkant is gelyk aan regterkant. Nou, jy sal dan nie geskryf het sin op kos aan die rechterkant, jy sal hom nie so geloos het. Maar as jy nie geweet het om daarby uit te kom en nie tenminste daar geskryf, jy weet sin op kos is tan, dan jy daar die punt gekry wat jy hier gekry het, omdat jy weet het is tan. Goed, dan het paragraaf 4.1 gesê, gaan kryf vir die volgende sonder die sakrekenaar, want dan nog alweer skryf jy, hierdie is herleidings. Herleidings, want as jy een hoek van 120 of 110 of 225 sien, wat moet jy doen? Herlei hom na een hoek kleiner is, 90 grade toe met, 180 min, 180 plus, ons het hier nou al 80.000 keer geskryf, 180 min, 180 plus, 63 min. So 120 sit hier, 0, 90, 180, 72, 63, 180 min sit hier. So 120 moet word, 180 minus 60, dan gaan hy poef, net kos 60 blyk oor, maar jy is in die tweede kwadrant waar sin positief is en kos negatief is, so dis een punt. En dan het hulle gesê, kry sonder een sakrekenaar, so wat moet jy nou doen? Jy moet daar dit aan uitwerk, en hoekom kan jy dit sonder een sakrekenaar doen? Want 60 grade is een speciale hoek, wat jy met een driehoekie, of met jou sakrekenaar, jy weet nou in wat situasie jy sit, om te weet, dat kos van 60 grade gaan wees 1/2. En die antwoord is minus 1/2 vir jou tweede punt. Maar of jy dit met sakrekenaar gedoen het, gaan ek nie weet op hierdie stadium nie. So daar staan die minus 1/2. Dan 210, 210 let tussen 180 en 270, so jy gaan skryf 180, plus, sê nou vir oomblik het jy bietjie malerig geraak, en vir my gesê, maar juffrou, dis 360 minus 150, daar sê dit vir jou, hy is die verkeerde plek, want hy moet dan nou een skerp hoekie wees. So as jy die verkeerde ding 360 min of 180 min of plus gebruik het wat jy nie moes nie, gaan die ding nie recht uitwerk nie. So omdat jy 180 plus 30 skryf en sien dit is een skerp hoekie kleiner as 90 grade, weet jy, jy is op die rechte pad. So dit word dan nou tan 30, maar in die derde kwadrant is tan in elk geval positief, dus hoekom kan jy jou punt kry? Tan van 30 is teenoorstand op aangrensend, dat 1 op wortel 3 is, maar jou sakrekenaar sal gesê wortel 3 op 3, want hy gaan nie een wortel onder die lijn sit, nie, hy rationaliseer die noemers. So as jy 1 op wortel 3 wil rationaliseer, dan sê jy ons maal met 1. Maal ek met 1. Yes. So dis wortel 3 op, wortel 3 maal wortel 3 is 3, maar die sal as daar antwoord sal gewees het. 225, wat is die herleidingsformule?
225, dus het hierso is weer een keer 180, plus 45, en dit verbaas my nou nie meer nie, want hulle het gesê geen sakrekenaar nie, en dan weet ek ons nou my speciale hoekies, 30, 60, 45, maar moet nie vergeet dat 0, 90, 180, 72, 360 ook speciale hoeken is, wat jy eindelijk moet ken volgens jou sketse. So as ek dan nou sin wil gaan kry, dan gaan hy hier so nou poef, maar omdat dit een kwadraat is, gaan ek net sê, ek worry nie oor die tekens nie, of het plus of min is, kwadraat gaan om een plus maak en jy is reg. Dit was eintlik minus sin, maar omdat het kwadraat is, word het weer plus. Nou die sin van 45 is 1 op wortel 2, en niemand kan vir jou sê, dit is verkeerd nie, want jy gaan om in elk geval nou kwadreer, en dan gaan jou antwoord 1 op 2 word. Die sakrekenaar sou gesê het wortel 2 op 2, die kwadraat daarvan sou nog steeds gewees het, half. Onthou, dit was as jy 1 op wortel 3 skryf, is jy nie verkeerd nie, maar jy sal as jy in die sakrekenaar intik gaan, nou vir jou rationaliseer. Goed!